Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by ons oordenking tyd saam. Ons is hier besig in die boek Spreuke op soek na wysheid. En vooral die laaste paar oggende of so, kyk ons na wysheid in verhoudings. En hoe bid ek net vir my eie verhoudings, dat 2018 se verhoudings dieper en sterker en gesonder sal wees as ooit in my lewe. Maar kom ons kyk vandag se skrif, Spreuke 17:17. Op 'n vriend se liefde kan jy altyd reken. Jou broer is daar met die oog op jou nood. Hierdie is iets van goeie broederskap, goeie vriendskappe, wat mekaar regtig ondersteun. Jy kan altyd daarop staat maak. Dis daar in die tyd van nood. Ek weet, ons almal het so behoefte. Ons leef in 'n tyd, in 'n samelewing waar mense alleen is. Waar mense sê, ek het niemand wat ek kan vertrou nie, ek het niemand om op staat te maak nie, en ek gaan alleen deur die lewe. Eensaamheid het seker een van ons grootste siektes geword. Omrede ons die hele tyd werk, en ons is op die fone en op die internet, en ons stuur e-posse en WhatsApp, maar ons is nie truly connected nie. Hierdie skrifie sê, daar is vriende, jy kan familie, jy kan 'n broer hê, wat regtig daar is vir jou in nood. Maar ek wil dit nou omdraai. Wat van voordat jy daai tipe vriende soek, word jy daai tipe vriend. Daai tipe vriend wat regtig bel en belangstel. Daai vriend wat regtig stop en kuier. Daai vriend wat regtig koffie drink en regtig tyd maak vir mekaar. Ons almal soek sulke vriende, maar wat van kom ek en jy word eers so vriend. En die tipe vriend wat jy wil hê, wees jy eers daai vriend. En as jy dit is, wie weet, daar kry jy nog sulke mense en julle is mekaar se vriende. So, wat van hierdie jaar besluit jy, ek gaan uitreik, ek gaan eerste bel, ek gaan eerste belangstel, ek gaan eerste kuier en ek word daai betroubare vriend. Voordat ek ander judge wat nie daai vriend is nie, kom ons word dit self, kom ons bid dit saam. Hemelse Vader, ons het so behoefte aan ware vriendskappe, betroubare broeders, wat daar kan wees in ons nood. Here, maar voordat ek behoefte het aan dit, kom ek word dit. En daarom bid ons, Heilige Gees, Jesus Christus, help my. Help my om in vriendskappe te verdiep. Eerste ek self. Dankie daarvoor, Here. Dankie vir die krag. Dankie vir die voorbeeld, Jesus, van ware vriend wees. Dankie daarvoor in Jesus naam. Amen. Ek wil jou nooi, môre weer die begin van ons eredienste, sondagdienste, so kyk gerus saam met ons, SABC 2, 11:00 is ons daar, en dan natuurlik Facebook, die streamings en sovoort van ons eie dienste tuis ook. Volg het saam met ons, ons sien jou daar. Goed gaan.